Goeiedag, wat een voorreg om met jou die woord van die Here te brengen. Ik wil vandaag met jou praten over een leven van vrygewigheid. Ik sta hier zo bij wat veronderstel is om een mini-land te wees wat binnenkort afgeoes moet worden. En ik wil met jou praten over saad en wat saad doen in een ouse leven. Nou, die beginsel van vrygewigheid is so fundamenteel aan woordbeginsels soos wat verlossing en saligheid in Jesus Christus is. Oral in die woord word hebzig, gierigheid en suinigheid veroordeel en mededeelsaamheid en vrygewigheid aangemoedig. Daar is trouwens meer verse oor hierdie onderwerp as oor enige ander in die menige skrifgedeeltes wat handel oor geld. Nou, Jesus spoor ons aan tot een leven van vrygewigheid. In Handelinge 20 vers 35 staan daar, om te gee maak een mens meer gelukkiger as om te ontvang. Jy is dalk oortuig van die opdracht uit die woord om te gee, maar jy het heel moontlik baie vrae oor die onderwerp, jy het gevoelens, jy het percepties as gevolg van wat baie keer in godsdienstige kringe gesê word hieroor. Dalk is van jou vraag die volgende: hoe besluit ik waarom te gee? Die nood om mij is so groot. Ons is die afgelopen 2 jaar in die wereldgeschiedenis geconfronteerd met economische nood oorals om ons. Hoeveel is ek veronderstel om te gee? En hoe gaan ek dit kan bijbrengen is jou vraag dalk. Ek voel skuldig dat ek moontlik nie genoeg gee nie. Ek voel ongemakkelijk met mensen wie mij subtiel wil manipuleer om meer van mijn geld weg te gee. Ek weet niet of ik al dag in die positie is om te gee nie. Wat maak ik nou? Of is Godse guns en seën oor my gesin afhankelijk van die hoeveelheid wat ik gee? Nou, ek wil begin hier met jou te praten oor die saai en maai beginsel. Hier in hierdie land is daar een tijd terug gesaai. En hier is veronderstel om een oes af te komen. En kom ons praat daaroor, as ons oor vrygewigheid wil praat, het ons nodig om die saai en maai beginsel, soos in die woord oopgebreek, te verstaan. Jy sien, ek wil hierdie beginsel op een ander manier naar jou te brengen. Ek wil vir jou sê vanoggend, dat alles wat ons van onszelf gee, ons handenarbeid, die tijd wat ons inzet, die talente wat ons uitleef, ons op opofferende liefde, ons op onbaatzuchtige optreden, ons bijdraas vir Godse koninkrijk, alles is so saad. En die saad moet op die rechte grond gesaai word en die rechte verzorging kry. Daar die saad produceer een oorvloedige oes. Dit is wat ons saai en maai in koninkrijkstermen noem. Paulus verwijst hierna in 2 Korintiërs 9 vers 6 als hij sê, onthoud dit, wie spaarsamelijk saai, zal ook spaarsamelijk maai. En wie mildelijk saai, zal ook mildelijk maai. Hierdie beginsel vindt zijn oorsprong bij die Here zelf. Wie die saad van zijn woord in ons harte plant, wanneer ons Jezus Christus als zijn volmaakte offer voor ons zondes aanneem. God saai als het ware saad van sy onvoorwaardelijke liefde, genade en vergifnis, sonder dat ons dit verdien in ons levens, en die hoop dat daar die saad oorvloediglik sal produceer, en ons dieselfde saad weer sal saai in die levens van ander mense. God roep ons as gelowiges om naar buiten uit te leef, en nie naar binnen ingekeer te wees nie, waar alles wat ons doen, soos saad, leven voortbring en opbouw tot een leven van vrygewigheid. Ek daag jou dus vandaag uit tot een leven van vrygewigheid. Ek wil hê jy moet vir een oomblik sien dat alles wat jy doen, alles wat jy insit, is so saad. Wat maak jy met die saad? Wat is die gesindheid wat jy aan die dag lê om uit te leef naar buiten? Godse guns en seën rus op een leven van vrygewigheid. Hoor wat staan in Hosea 10 vers 12. Saai volgens my wil en jylle sal my liefde oes. Ploeg vir jylle een nieuwe land. Dit is nou die tijd om naar my wil te vragen, om die Here te soek
zodat ik kan komen en weldade oor julle uitgiet. Een ander vertaling sê, gerechtigheid oor julle laat reën. Jy sien, God wil een oorvloedige oes van liefde en gerechtigheid voor ons gee, mits ons saai volgens sy wil. Ek sê vir jou, wat die Here vir ons sê, ploeg vir jou vandag in nieuwe land. Kyk niet naar alles wat jy doen en die mate wat jy saai. Jy het nodig om jou land voor te bereiden en die saad te saai. Dit is nou die tijd om die Here se aangesig te soek, sy wil na te jaag en daar volgens te saai. Nou hier is een aantal beginsels rondom saad, waarvan elkeen ook geestelike betekenis inhou. As jy kyk na hierdie land, dan moes hierdie saad eerstens sterf in die hoop dat het lewe sal voortbring. Die saad word in die grond begrawe en sterf letterlik in homself, sodat daar menige sade in die vorm van een oes voortgebring kan word. Om saad te saai behels dus opoffering en geloof. Ons moet ook sterf in onszelf om Jezus' vrug dier ons levens voort te brengen. Een volgende beginsel, saad het reproducerende eigenschappen en lever vrug volgens sy soort. Een appelsaad bijvoorbeeld gaan een appelboom plant en appels gaan geproduceerd worden door een appelboom. Dus wat een mens ook al saai, dit zal jij oes. Die hoeveelheid en die kwaliteit van die saad wat je inzet gaan ook die oes bepaal. Saai dus volgens die verwachting wat je hebt, zonder om terug te hou. Een volgende beginsel, saad vermeerder na mate dit groei en vrug produceer. Goeie saad lever oorvloediglik meer as wat het aanvankelijk gesaai is. Dus kan jij verwachten dat God dit wat jij saai volgens sy koninkrijkseconomie sal vermeerder. Verder, saad het een tijdscomponent aan dit. Dit neem tijd om een oes te lever. Jy kan nie saai en onmiddellik een oes verwag nie. Jy saai in geloof en jy moet geduldig wacht vir die oes om gelever te word. Uiteindelik saai jy dalk in een seisoen en jy gaan dalk eers in een volgende seisoen of oor 3 of 4 jaar of 10 of 20 jaar die vrugte pluk van daardie saad. Ons kan nie Godse arm draai deur ons saai vernuf nie. Godse tyd is nie ons tyd nie. Die oes sal kom op die tyd wat hy daarvoor bestem het. Een volgende beginsel, saad is ook uitgelever aan een klomp externe faktore. Dit benodig goeie grond, voldoende sonskyn, genoeg water en beskerming teen die elemente. Die boer moet weet wanneer en waarom te plant, vir die saad om optimaal te groei en uitstekende oes te lewer. Ons het dus ook wysheid nodig oor wanneer om te saai en waar ons saad optimale oes gaan lewer. Laastens, saad is uiteindelik afhankelijk van God om te groei en te produceer. Jy kan alles recht doen as saaier of boer en alle rechte voorbereiding, voeding, besproeiing en behandeling bied, maar is uiteindelijk die Here wat die son laat skyn, die reën stuur en die saad laat groei, zodat dit een moddelike oes lewer. Dis hoekom een boer iets verstaan van geloof en afhankelijkheid van God. Wanneer ons saai, vertrou ons die Here vir die oes in sy tyd. Nou wil ek met jou praat oor die goue reel. Jesus stel ons voor aan die goue reel van saai en maai. Hoor wat sê Matteus 7 vers 12, alles wat julle het, wil hê dat die mense aan julle doen, moet julle ook aan hulle doen. Jesus sê ook in Lukas 6 vers 31, behandel ander mense soos julle self behandel wil word. Hy daag ons uit om ander lief te hê as ons geliefd wil wees, om vriendelik en goedgesind te wees teenoor ander as ons dieselfde optrede van hulle verwag, om te alle tye eerlik en betroubaar te wees as ons eerlikheid en betroubaarheid van ander vra. Jesus vat het nog een stap verder deur te sê, ons liefde, seën, goedheid en vrygewigheid teenoor ander moet onvoorwaardelik wees, sonder dat hulle dit verdien en ook sonder om iets terug te verwag. Inteendeel, hy vra van ons om selfs ons vyande lief te hê. Jo,
Hoor wat sê die skrif in Lukas 6 vers 27 tot 30. Maar vir julle wat na my luister sê ek, julle moet julle vijande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan, bied vir hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boeklere vat, moet jy ook jou onderklere nie weier nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee. En as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie. Jesus gaan aan dit te verduidelik dat indien ons net diegene lief het, wie ons lief het, slegs goed doen aan diegene wat ons goedgesind is, of geld leen slegs aan diegene wat in die posisie is om ons terug te betaal, dit ons eindelijk niks baat nie en geen erkenning waardig is nie. Jo, kyk, hierdie skrif daag my uit. Die vraag is, wat onderskei ons liefde, goedgesindheid, vrygewigheid as gelowiges van die ongelowiges daar buite? Hoe tree ons anders op as wat die wêreld optree teenoor die mense wie vir ons haat, wie ons vervloek en wie ons sleg behandel of van ons steel? Hoe volg ons die voorbeeld van Christus te midde van die feit dat ons te nagekom word deur mense? Hoor net Jesus se standaard in vers 35 tot 36. Hy sê, nee, sonder om iets terug te verwag, moet julle julle vijande lief hê en goed doen en uitleen. Dan sal daar vir julle groot beloning wees. Julle sal kinders van die Allerhoogste wees, omdat hy self goed is vir die ondankbares en die slegtes. Wees barmhartig, soos julle Vader barmhartig is. Indien ons dus werklik Jesus se hart agter die goue reël van saai en maai verstaan, sal ons bereid wees om lief te hê sonder enige voorbehoud en sonder enige voorwaardes. Lief te hê met dieselfde mate wat Jesus Christus ons lief gehad het deur sy lewe vir ons op te offer. Die toets van opregte liefde en goedgesindheid is om dit te bewys aan die persoon wie gij vijandig gesind is teenoor jou. So ook is die toets van opregte vrygewigheid om te gee asof jy vir God gee en sonder voorbehoud, sonder om iets terug te verwag. Hierdie is die type skatte wat gelowiges in die hemel wil by mekaar maak. Dis wanneer mense na jou kyk en jou Vader erken deur die vrug op jou lewe. Wees jy dan ook barmhartig soos jou Vader barmhartig is. Ons lees verder in vers 38, moenie oordeel nie, en oor julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, en julle sal vry gespreek word. Gee, en vir julle sal gegee word. 'N goeie maat, ingestamp, geskit en propvol, sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee julle meet, sal vir julle gemeet word. Kom ons praat nou oor die regte gesindheid ten opsigte van gee. Goed, jy is dalk deur die Heilige Gees oortuig dat jy nodig het om vrygewig te wees met jou liefde, jou tyd, jou talente en selfs jou geld. Om egter met die regte gesindheid te gee van jouself is net so belangrik. Ons gee nie om daardeur die seën van God af te dwing of op te eis nie, maar juis vanuit 'n gesindheid van liefde, dankbaarheid en aanbidding teenoor God, wie ons onvoorwaardelik liefhet en mildelik in ons daaglikse behoeftes voorsien. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vers 3. En al sou ek al my goed uitdeel en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Ek kan my amper nie iets meer prysenswaardig indink as om al jou besittings weg te gee om mense in nood by te staan nie. Indien die gewer egter dit nie met die regte gesindheid in liefde doen nie, dan baat dit hom of haar niks nie. Daarom sê Paulus in Filippense 4 vers 18, julle gawe is voor God 'n offer met 'n lieflike gee, vir hom aanneemlik en welgevallig. Om te gee is ook nie iets wat opgeëis of afgedwing word van iemand nie.
En seer seker nie iets waarmee ons mense onder veroordeling moet plaas nie. Hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 9 vers 7. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. Ek glo die enigste manier om hierdie gesindheid van liefde en vrygewigheid te kweek, is deur die wete dat dit wat ek gee, ek vir die Here self gee. Ek gee dit nie vir 'n mens of 'n instansie nie. Ek gee dit uiteindelik vir die Here self. Ons gee in reaksie op God se onverdiende en mildelike seën, guns en voorsiening oor ons lewens. My gawe of offer gaan dus na die Here. 'N goeie voorbeeld van hierdie regte perspektief rondom vrygewigheid vind ons in Numeri 18 vers 24. Want die tiendes van die kinders van Israel het hulle aan die Here as offergawe gegee. Indien ons uitsluitlik aan die kerk, armes of sendelinge sou gee, dan was dit bloot liefdadigheid. Maar omrede ons aan die Here gee, is ons offergawe 'n vorm van aanbidding. Deur te gee bewys ons eer en aanbidding teenoor God as ons Skepper, ons Verlosser en ons getroue Voorsiener. Wanneer die offergawe mandjie dus verbykom, kan ons onsself daaraan herinner dat die gawe vir God gaan en nie uitsluitlik vir die kerk nie. Ek moet dus by die Here uitkom om te vra: Here, wat wil U hê moet ek gee? Hoe moet ek dit gee? Wat moet my gesindheid van my hart wees wanneer ek dit gee? Kom ons som op. God moedig ons aan tot 'n gesindheid van liefde en dankbaarheid in ons vrygewigheid. God het ook die blymoedige gewer lief. Dit wat ons gee, gee ons vir die Here en nie vir mense nie. Wanneer ons met die regte gesindheid gee, word dit 'n vorm van aanbidding teenoor God. Hoe die Here dit wat ons gee aanwend en wie hy aanstel om dit te bestuur, is in sy hande. Ons vertrou God met dit wat ons gee. Het jy dalk nodig om jouself te ondersoek? Jou hartsgesindheid? Het jy die regte gesindheid teenoor vrygewigheid? Hier is 'n paar gesindhede van gee. Kyk 'n bietjie by watter een jy in jouself al bevind het. Eerstens sê hierdie persoon: ek is 'n kanaal. God is die bron van voorsiening. Hierdie persoon is 'n ywerige en blymoedige gewer en vra die vraag: wat wil U, Here, deur my as U instrument gee? 'N volgende gesindheid: ek sal gee, maar U pla my. U meng met my lewe in. Hierdie persoon is bereid, maar moet oortuig word om te gee en vra: wat wil U hê moet ek gee? 'N derde gesindheid is iemand wat sê: ek wil 'n skoon gewete hê ten alle koste. Hierdie persoon voel verplig en genoodsaak om te gee en vra: wat moet ek gee om my gewete te sis sodat ek nie skuldig voel nie? Ek gee uit pligsbesef. Die laaste gesindheid: ek is 'n verbruiker en moet wins maak. Indien ek gee, moet daar iets in dit wees vir my. Hierdie persoon glo hy of sy is die bron of belegger. Gee is soos 'n besigheidstransaksie en vra die vraag: wat moet ek gee om iets terug te ontvang? Watter een van hierdie verteenwoordig dalk jou gesindheid? Kom ons praat nou oor God se seën op die gewer. In die lig van die regte gesindheid van gee, kan ons met vrymoedigheid die belofte in Filippense 4 vers 18 tot 19 vir onsself neem. Paulus sê: julle gawe is voor God 'n offer met 'n lieflike gee, vir hom aanneemlik en welgevallig. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. U sien, wanneer daar met die regte gesindheid gegee word, ontvang die gewer selfs meer as die ontvanger. Want dit is hoe God se ekonomie werk. Verstaan ons egter God se seën reg? Wanneer jy gee, is God meer geïnteresseerd in die vrug op jou lewe, jou hartsgesindheid, jou gehoorsaamheid aan sy wil en jou geestelike groei, as die gawe of geld wat jy gee.
Hoor wat sê Paulus in Filippense 4 vers 17. Dit gaan vir my echter nie om die gawe nie, maar om die vrug daarvan. Daardeur word julle self ryker. Onthou wat sê Jesus in Matteus 6 vers 19 tot 21. Moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. God het nie jou geld nodig nie. Hy het wel jou hart nodig. Indien die gewer se gesindheid van sy hart reg is, sal die guns en seën van God op hom of haar rus. Howard Dayton in sy boek Jou geld maak saak, lig 4 belangrike gebiede uit die skrif uit waarop die gewer ook voordeel trek deur sy of haar vrygewigheid. Ek het dit goed gedink om 'n 5de gebied by te voeg. Die eerste gebied waarop die gewer voordeel trek, is toename aan intimiteit met God. Wanneer ons met die regte gesindheid gee, word ons aandag en hart in die eerste blyk op Jesus Christus gevestig. Daarom is gee 'n vorm van aanbidding. Ons het lief, want hy het ons eerste lief gehad. So gee ons ook, want hy het eerste sy alles vir ons gegee. Wanneer jy jou gawe aan hom gee, sal jou hart outomaties na hom aangetrokke wees en sal jy verdiep in jou verhouding met hom. Die tweede gebied waarop die gewer voordeel trek, is die ontwikkeling van karakter. Die karakter van Jesus is onselfsugtig en onbaatsugtig. Die mens is egter inherent selfsugtig. Ons is geneig om net vir ons eie belange uit te kyk en nie vir die van ander nie. Een van die sleutels om te verander na die beeld van Christus is om meer en meer van onsself te gee. Iemand het een keer gesê, om te gee is nie God se manier om geld by mekaar te maak nie. Dit is God se manier om mense in die beeld van sy seun op te hef. Indien ons nie die geestelike dissipline van vrygewigheid aanleer nie, sal ons ingebore selfsugtigheid bly groei en ons later oorheers. Mededeelsaamheid is die mees effektiewe teenmiddel teen die menslike siekte van hebzucht. Dit is hoekom dit so belangrik is om ons kinders van jongs af te leer om mededeelsaam te wees. Anders tree hulle selfsugtig en selfgesentreerd op wanneer hulle groter is. Die derde manier hoe 'n gewer voordeel trek is deur beleggings vir die ewigheid. Skatte in die hemel wat hy by mekaar maak. Ons kan nie ons aardse beleggings, besittings of bates saamneem hemel toe nie. Ons kan wel deur te gee skatte in die hemel by mekaar kom, by mekaar maak. Dit is beleggings vir die ewigheid. Ons het 'n hemelse rekening waarin ons deposito's maak elke keer wanneer ons onbaatsugtig optree, vir die armes sorg of vir die werk van die koninkryk gee. In steede daarvan om al ons energie in te stoot om by mekaar te maak vir hierdie lewe, kan ons nou al reeds investeer in die lewe wat kom. God beloof in Matteus 6 vers 33 dat hy vir die res sal sorg. Hy sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Indien ons fokus is om te gee volgens sy wil, sal God vir al hierdie dinge sorg. Onthou net weer eens, my vertrekpunt is dat alles wat ek doen is soos saad. My vriendelikheid is soos saad. Dit wat ek investeer in my kinders se lewens is soos saad. Die manier hoe ek omgaan met 'n petroljoggie is soos saad. My betrokkenheid by God se koninkryks uitbreiding is ook soos saad. Alles wat ek het is in elk geval die Here se en my lewe giet ek uit na buite soos saad vir ander. Die vierde manier hoe gelowiges baat vind by 'n lewe van vrygewigheid is die vermeerdering van materiële seëninge. God se oorvloedige guns en seën. Wanneer jy 'n lewe van vrygewigheid leef, sal God sorg dat jy tot so mate geseend is dat jy weer en weer
in die positie is om te gee. Hoor wat sê Spreuke 11 vers 24 en 25. Daar is een wat ruim uitdeel en nog meer kry. En een wat terughou meer as wat reg is, maar tot sy gebrek. Wanneer jy ruim uitdeel volgens sy wil, sal God oorvloediglik voorsien, sodat jy weer en weer kan uitdeel. Maar indien jy inhalig of suinig leef met jou tyd, jou talente, jou hulpbronne, sal jy altyd tekort skiet. Sy materiële seën rus op diegene wie blymoedig en mildelik uitdeel. God se gesondheid rus op diegene wat hulle liggame tot eer van sy naam daarstel om gebruik te word deur die Here. Let op waarom God wel materiële seën uitstort. Ons lees in 2 Korintiërs 9 vers 8 en God het mag om alle genade oorvloedig aan julle te oor julle te laat heers, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Sjoe. Hierdie gee wat my aanbetref 'n uitstekende beskrywing van ware rykdom. Wat het is om God se seën en guns oor 'n blymoedige gewer se lewe te beleef. Eerstens, om altyd in alle opsigte volop te kan hê. Dit beteken genoegsaam om in al my gesin se behoeftes te voorsien. En tweedens, om oorvloedig te kan bydra vir elke goeie werk. Om in oorvloed te hê om tot seën te wees vir ander. As dit die beskrywing is van ware rykdom, waar God in jou behoeftes voorsien en jou in die posisie plaas om ook tot seën te wees vir ander, hoeveel van ons is nie eintlik ryk nie? Hy gaan verder in vers 10 tot 11. God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Hy maak julle altyd in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te kan wees. Hoor net die volgende vraag. Is hierdie nie 'n beginsel wat jy nou al reeds kan uitleef in jou lewe nie? Wil jy nie ook God vertrou om altyd in alles ryk genoeg te wees om by elke geleentheid vrygewig te kan wees nie? God sal die blymoedige gewer se basiese behoeftes bevredig en hom ook oorvloedig seën sodat hy weer eens 'n blymoedige gewer kan wees in wie se basiese behoeftes voorsien is sodat hy nog meer en meer tot seën kan wees. Hierdie siklus is die siklus van iemand wat 'n lewe van vrygewigheid leef. Die vyfde punt wat ek wil maak as voordeel vir die persoon wat 'n lewe van vrygewigheid leef, is die geestelike beloning wat daarin is. Paulus lig die geestelike beloning uit van diegene wat sal ontvang wat onbaatsugtig gee. Ons lees in 2 Korintiërs 9 vers 11 tot 15. En ek wil hiermee afsluit. Deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word. Want die bediening van hierdie hulp betoon voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Deur hierdie duidelike bewys van julle bereidwilligheid om te dien, sal daar baie wees wat aan God eer toebring. Hulle sal hom prys oor julle gehoorsaamheid aan die evangelie van Christus wat julle bely en oor julle opregte mededeelsaamheid teenoor hulle en teenoor al die ander. Hulle sal ook vir julle bid en met verlange aan julle dink, omdat die genade van God oor julle so oorvloedig was. Ons dank God vir sy onuitspreeklike gawe. Jy sien, iemand wat die lewe van vrygewigheid leef en strewe, en sy strewe is nie om ryk te word in hierdie lewe nie, maar om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsaam. So sê Paulus in 2 Timoteus 6 vers 18. En om daardeur toe te sien dat mense God vereer vir sy voorsiening en in dankbaarheid teenoor God getuig as die bron van
van voorziening. Hulle vrygewigheid is ook een duidelijke bewijs van hulle bereidwilligheid om te dien, gehoorzaam te wees aan die evangelie wat hulle belei, en oprechte mededeelsamheid te toon teenoor ander. Mense sal die genade en guns van God oor die blymoedige gewer erken en God daarvoor eer. Mag jij jou totale afhankelijkheid in God als jouw bron van voorziening vandaag besef. Mag jij die waarheid ontdek dat om te gee jou meer gelukkig maak als om te ontvang. Mag jij in hierdie seisoen vir jouself een nieuwe land ploeg waarop jouw leven onbaatzichtiglik saad sal saai. En mag daar die saad opkom en een oorvloedige oes lewe ter uitbreiding van Godse koninkryk en as een eeuwige belegging vir die toekomst saam met hom. Mag jy as blymoedige gewer een lewe van vrygewigheid uitleef na buite. Mag jou vrygewigheid jou in die posisie plaas om altyd genoeg te hê en om nog te kan gee. Mag jou mededeelsamheid lof en eer aan God bring. Ek wil saam met jou bid, dat jy iets sal besef vandag, dat jy eindelijk klaar in die positie is, om een leven van vrygewigheid te leef. Alles wat jy het is Godse. Jou tyd, jou woorde, jou gesindheid, is alles saad, wat jy vandag nog kan saai. En daardoor skatte in die hemel, by mekaar maak. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir elkeen wat ingeskakel het by hierdie diens. Ek bid dat die woord, u woord, in hulle harte sal val op vrugbare grond. Ek wil bid dat die saad van die woord sal opkom en een mildelike oes lewer, wat ook ander se lewens sal impakteer. Ek bid dat u ons persepsies sal verander, dat u ons gesindhede sal swaai, dat ons besef, ons het wat het vat om een leven van vrygewigheid te leef. Want selfs ons vermoe om te kan asemhaal, om te kan arbei, om te kan beweeg, is u sin. En ons wil alles van onszelf tot beskikking stel van u, wat ons koning en ons skepper is. Ons gee oor aan u. Dankie vir u genade, u guns oor ons lewens. En dankie dat ons lewens saad is wat gesaai word en een oes sal produseer. In Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën. Amen.